Ek sê 4 tot 104. Sê 105 is moenie kom nie. Ek speel. Ek sê die fliek is reg vir enig iemand van 4 tot 104. Kornuise oupa is vandag hier en hy word eendag 102. So dit is 'n gesinsfliek en Kornuile het baie ingesit om dit juist so te hou. Maar die storie verloop sodat enige iemand dit kan geniet. Dit is nie 'n ou mens storie nie. Dit wil ek hardop duidelik maak. Ja, dit speel in 'n oue huis af en aan, maar die gedagteprosesse en dit wat Hans deurgaan met dit is van toepassing op alle mense. So ek sê 4 tot 104. Sê 105 is moenie kom nie. Ek speel. Die eerste keer toe ek die storie gehoor het was deur my oupa, jy weet my oupa is nou 102 jaar oud. En dit was nie lank terug nie en toe ek by my maal aangekom en daar het hy die Tobiekron hier geluister wat oor RSG Hans steek hier Rubicon jy weet voorlees en hy het my gesê hierdie is jou volgende fliek en ek het hierdie boek gaan lees en toe kom ek agter my Hans is my oupa jy weet daar is hierdie persoon wat weier om sy onafhanklikheid te verloor iemand wat so erg veg om sy identiteit te behou vir oud word en ek dink dis nogal cool in 'n manier dat dit oud word op eie terme was vir my die tema wat my aangegryp word en ek het gedink society baie mense sê daar's velrome en jy moet so hard probeer oud word voorkom waar Hans eintlik gesê het jy weet kom ons word oud en ons vier dit. Ek het my oupa baie gebel en gesê vertel my van Hans, hoe sien hy vir Hans en ek dink vandag om my fliek hoeveel jaar later nou finally op die Silwerskerm te sien en my oupa het te Dit is maar een groot voorreg. Ek dink nie daar is filmmakers daar buiten wat regtig hierdie kans het om die film te wys vir die persoon wat hulle geïnspireer het om die fliek te maak. O nee, ek was baie beïndruk geweest. Hierdie is my 30ste jaar wat ek in 'n aftree oord is. Ek was in 3 jaar. En toe ek daai fliek sien op die radio, was ek baie beïndruk. Want ek hou van hom. Ek hou van Hans. Dit is die eerste keer dat ek op 'n filmstel kom wat hulle vir ons 'n presentasie gegee het oor hoe hulle die fliek sien. Dit was wonderlik met uitknipsels, uittreksels uit ander flieks, idees vir stelle, idees waar ons gaan skiet. Dit was alles regtig wonderlik geweest. En ek moet erken, ek het voor die tyd het ek begin dink aan aftree en die fliek het my van plan laat verander. Ek dink die film is vir jonk en oud. Ek dink ons almal wil ons lewens op ons eie terme lewe. Nie net oud word nie, maar alles. Ek dink jong mense en ouer mense sal aanklank vind vir die besluite wat ons maak om uiteindelik ons lewens op ons eie terme. I think everyone's going to relate. Ja. En hulle is sulke mooi nederige mense. Jy weet ek dink nie die groter publiek besef as hulle net op die kassie of op die groot skerm sien hoe wonderlik hulle is nie, maar hulle is almal regtig nederige mense en hulle is obviously my helde al vandat ek 'n klein dogtertjie is. So dis heerlik om hulle te leer ken en 'n groot voorreg. Ons is jonger mense, hè? Wat so die ou mense in oud huis gaan sit. Hulle het ook dignity, hulle verlang ook vir mense te sien, nie vir afsny nie. So, jong en oud, kom kyk die fliek asseblief, hoor. Fine.